21 Augustus 2022 en ons sê welkom aan allemaal wat online saamluister. En ons eer die Here, ons maak ons oë toe en dan vra ons sy seën op die woord vir die dag. Here Jesus, daai baie dankie dat ons nie vir oggend kan dink of kan hoop nie, maar kan weet U is ons God. Ons het 'n toevlug. Ons het 'n rotsvesting. Ons het 'n sterk toren waarin ons kan hardloop. Ons het hoop, Here, en ons het geloof ten spyte van dit wat rondom ons gebeur. Dankie vir lieflike getuienisse wat U skryf en JP ook vanoggend kon sê wat U in sy lewe gedoen het in die industrie. Here, en ons wil net vir U sê, ons kyk nie na die wêreld, ons kyk na U. Ons fokus is op U. Maar in dieselfde as ons sê is vir U dankie dat U getuienisse skryf deur ons op hierdie aarde. Sodat ons U kan wys, dat ons die lig kan skyn. En sodat die wat nog in die duister is, die lig kan sien en getrek kan word na die lig. Omdat hulle moeg is vir die duisternis. Gebruik ons. Seën U die woord volgens in ons liggaam, Here, siel en gees, sodat ons kan hoor en kan gaan doen dit wat U woord vir ons sê. Dit bid ons nie omdat ons enigiets verdien nie, maar net op grond van die werk wat U vir ons afgehandel het aan die kruis van Golgotha, U graf, U opstanding en die uitstorting van U wonderlike gees. Seën vandag in die naam van Jesus. Amen. Goed, julle kan blaai na een van die bekendste tekste toe in die Bybel en dit is 1 Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13. Die liefde. Ek wonder hoeveel troupreke is al daaroor gedoen. Oor die liefde. Die liefde, die liefde. Kom ons lees hom saam. As jy daar. 1 Korintiërs 13. Ek lees vir jou voor uit die 33 vertaling volg gerus in jou Bybel. Vers 1, al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En dan sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Want die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblase nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesieë, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele, maar as die volmaakte gekom het, dan sal wat ten dele is tot niet gaan. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, waar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. En nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Oké. Okay. In hierdie gemeente praat ons met mekaar saam.
Jy sien net die ou in die voorkant wat iets sê nie. As die Here iets op jou hart lê en jy bly stil en weerhou jy ons om te ontvang die genesing en die leiding en die insig en die wysheid wat die Here deur jou na ons toe wil gee. So asseblief. Hê 'n oop hart om saam te praat. Wat is hierdie liefde? Jy sien as jy vir 1 Korintiërs 13 wil vat en jy wil 'n troupreek van hom doen. Is dit baie mooi, want daar staan 'n bruid en 'n bruidegom langs mekaar. En jy kan op 'n manier dit baie lekker verduidelik, want wat is daar tussen hulle wat hulle gebring het na die plek toe wat hulle sê ons wil beloof aan mekaar liefde en trou? As dit nie die liefde is nie. En jy kan hom op daai manier kan jy hom platonies verduidelik as hierdie gevoel. Hierdie iets wat jy nie kan beskryf, wat prediker van praat, as hy sê, as 'n klomp dinge wat jy kan verduidelik, hoe 'n slang teen 'n rots kan opseil, en hoe 'n skip in die water kan, en onder andere, hoe die liefde tussen 'n man en 'n vrou werk. Dan kan jy oor die liefde praat. En jy sal nie noodwendig verkeerd wees, maar jy sal 'n 0.01 definisie van die liefde neersit, as jy dit net op dit moet vat. En jy sal uitmis op die diepte en die rykdom, en die kennis van God, wat ingesluit is in liefde, as jy dit net wil definieer as 'n gevoel. Want, as jy gaan kyk na die egskeidingssyfer, dan sal jy sien hoeveel mense, wat daar die liefde beloof het aan mekaar, en die belofte gemaak het, nee, tannie Pikkie, daar die belofte wat sê, voor God in sy gemeente beloof ek liefde en trou. Voor God en sy gemeente, beloof ek liefde en trou aan my maat. Wat het geword van daardie belofte, wanneer jy sê genoeg? Ek is nie besig met beskuldigings nie. Ek is nie besig, ek wil net vir jou sê, wanneer ek gevra word om 'n troue te doen, dan sê ek, wil jy met daardie belofte baie mooi lees voor die tyd. Baie mooi, want jy gaan dit beloof, nie net aan ons nie, maar aan die Here. En ek weet as omstandighede, ek wil nie vanoggend in omstandighede, my preek gaan glad nie vanoggend, my boodskap gaan glad nie vanoggend oor egskeiding nie. Dis nie wat ek wil doen nie. Wil ook jy vir jou laat skuldig voel as jy deur 'n egskeiding gegaan het, vir welke rede nie, as altyd omstandighede. Ek wil vanoggend vir jou sê hoe kortsigtig ons kan wees wanneer ons met die woord besig is. Wil vanoggend vir jou sê hoe vlak ons kan gaan. Onthou julle daai dag wat ons teatertyd bespreek het, waar die Here in teatertyd wil 'n skalpel vat en hy wil diep sny tot in jou hart. Hy wil net die booste velletjie van jou borskas oopmaak as hy met jou werkie. Hy wil diep indring, dwars deur murg en been en weefsel, en hy wil kom by die essens van wie jy is, wanneer hy met jou werk. Nou 1 Korintiërs 13 is in my een van die hoofstukke wat te vlak gedefinieer word. Ons wil nie 'n visdam teologie hê nie. Ons wil nie 'n visdam definisie hê van wie hy is nie. Ons wil in die volheid van die godheid leef. En ons wil hê die volheid van die godheid moet deur ons manifesteer op so 'n manier dat mense rondom ons in die daaglikse beweeg saam met ons kan sê: weet jy wat nie, ek mis iets uit wat daai persoon het. Wat is dit? Ek wil ook dit hê. En wanneer iemand vir jou vir 'n koffie nooi en vir jou sê, weet jy wat? Ek wil jou een kant gebring het, want ek wil nie voor die mense vra nie, maar om saam met jou te werk is 'n voorreg. Wat is dit? Dan wil jy, moet jy kan getuig van die volheid, van die godheid wat in ons leef. Nou goed. Daar is 4 Griekse woorde wat liefde definieer. Ken julle hulle? Wie wil raai? Wat is die 4 woorde? Jy het hulle al gehoor. Eros? Eros word altyd eerste gesê. Eros definieer wat? Die romantiese liefde. Dis die Eros waarvan prediker praat as hy sê, ek kan dit nie verduidelik nie. Dis die aangetrokkenheid, dis die gevoel, en ultimately verwys Eros nooit na buite-egtelike romantiese toestande nie, hoor. Want daar is baie sektes daar buite wat vir Eros gebruik, en dit sit hulle in 1 Korintiërs 13, en lees gaan nou vir 1 Korintiërs 13, die Eros liefde, beteken dat jy moet nou om elke broek, hoe kan draai jou broek aftrek? Nee, dis nie wat Eros beteken nie.
Maar dit, moet jy fout maak hê. Jy dink ek maak ek nou 'n grapje daaroor. Kan ek gou vir jou een ding sê? Dit word geoorloof vandag. Dit word tot so mate geregverdig dat daar 'n nasionale dag afgeroep word in een van ons buurland, nie in Afrika in een van ons. Ek wil nou nie die naam sê nie want hy toe gaan so keer dit op en dan. Maar in geval, daar word 'n nasionale dag afgeroep in skole in daai land. Waar jou kind, waar 'n ouer nie op die speelgrond mag kom vir 'n dag lank nie en jou kind mag sy seksualiteit op daai dag uitleef net soos wat hy wil. Kan jy daai chaos in ding maak gou? Nou sê iemand, wat is een aan een wil verkrag? Omdat dit is hy sy seksualiteit so wil uitleef, wat van dit? Jy sien as jy Eros net gaan sien op 'n sekere manier gaan jy God mis. Want Eros, die romantiese liefde is deur hom gemaak toe hy gesê het in Genesis. En 'n man sal sy vader en sy moeder verlaat en sal sy vrou aankleef en die twee sal een raak. Prediker sê ook, daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. En Eros se plek is wanneer daai aangetrokkenheid nee, wat jy nie kan verduidelik nie, by die punt kom wat jy sê, voor God en sy gemeente beloof ek liefde en trou aan hierdie persoon. En dan kom Eros tot 'n ultimate wanneer daar seksuele omgang, gemeenskap is tussen 'n man en 'n vrou. Dis die mooiste ding wat die Here gemaak het, want daai intimiteit verteenwoordig die intimiteit wat die Here met my en jou wil hê. Hy sê soos daai onbeskryflike gevoel tussen jou en jou maat is, daai sterkte van ek wil by jou wees, ek wil deel wees van jou, net so voel hy oor jou as jou bruid. Bruidegom en jy as sy bruid. Die vraag is, voel ons dit terug vir hom? En ek moet voel, probeer ek nie sê, dis 'n gevoelente nie. Ek probeer sê, het ons daardie begeerte na hom? Soos wat hy na ons het. Right? Dis die waaragtige betekenis van Eros. Tweede een. Verlei jou? Kom, okay, ek sal hom vir jou, sal ek hom daar neersit. Oké, okay, in Engels, in sy oorsprong sê hy phila of phileo, ons kan hom insit. Wat verteenwoordig hy? Vriendskap. Kyk, en nou wat is ons reël? Wanneer ons met die woord doenig raak, ons verklaar enige teks in Christus. Om seker te maak, ons bly true aan die woord. Wanneer Johannes 1 sê, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was self God. Daai die woord was self God beteken ons moet die woord verklaar in wie God is, Christus. So as enige iemand iets vir ons wil uitlê en hulle lê dit uit buitekant die karakter van Christus, kan jy maar onmiddellik dit weggooi. Want as hierdie in Christus, as jy nie in die Ou Testament kan profeteer hoe dit heenwys na Christus en in die Nuwe Testament kan sê hoe dit terugwys na Christus nie, dan is dit nie die woord nie. En hy is die woord, so wanneer ons sê ons wil phila of phileo as 'n liefde vir vriende definieer in Christus, wat gaan ons sê? Hoe het vriendskapsliefde in Christus gelyk op aarde? Disippels, ja, definitief, maar disippels gaan nou ook 'n bietjie meer nader kom in die volgende woord, maar ek hou van die konsep disippels. Rian? Hierdie is nou vir my baie interessant. Ek het nou gevolg in die King James toe jy die toe jy lees, en daar staan die woord charity. Nêrens voor nie. Hy's net vertaal met charity. Hy's vertaal met charity. So dit kan seker daar inpas. Hy kan inpas? So charity is wat? Dis jou liefde uitleef teenoor jou medemens. Hou daarvan. Naaste liefde. Naaste liefde. Wat sê die woord? Jy kan 'n vriend hê wat nader is as 'n broer. Dan wat in Jonathan. Ja. So, wanneer ons phila of phileo definieer, moet ons sê, hoe het dit gelyk in Christus? Ontsaglike omgeliefde. Vat vir sy gees. Ha? Gehaat onder die mense. Klim in 'n boom. Jesus gaan staan onder die boom. Hy los die crowd rondom hom te sê, hey, kom af. Hy kon net soveel gesê het, vriend, klim af. Nee? Jesus vat nie sy vriendskapsliefde. En as ek nou op tone trap, vra ek nie om verskoning nie.
Jezus vat niet zijn vriendschapsliefde, of zijn eerosliefde wat hij geskep het, of die ander twee waarby ons nou gaan komen. En sê, dit is een mat waaronder ek enige ongerijmdhede kan invee, en enige vorm van zonde kan invee, en ek leer die mat van liefde boor dit, en ek sê, jy mag nie oordeel nie, want jy moet lief hê. Jezus doen niet een keer dit nie, want toe hy van sy geest uit die boom uitvat, en hy gaan eet by hom, en die mense veroordeel hom. Hulle het hom veroordeel vir sy verleie liefde. Hy het nie omgegee oor die verwerping nie. Want hy het geweet, hy gaan van sy geest vat, net soos hy is, maar hy gaan nie van sy geest los, soos hy is nie. Want toe hy met sy geest klaar is, en sy geest kom daar uit, wat doen hy, Petrus? Hy sê, vir wie skuld ek wat? Ek wil vir jou vier keer teruggee dat ek jou gevat het. Want sy verlei jou liefde, sy vriendskap, sy naaste liefde vir die mense rondom hom, sê, kom na my toe, allemaal wat moeg oorlaai is, want as jy by my weggaan, gaan ek vir jou kracht gee. Jy gaan nie by my weggaan, nie selfde nie. Jezus vat vir my en jou met ons foute en ons sonde, maar hy sal nie vir jou laat voortgaan, daarin nie. Hy sal nie, want sy liefde sal vir jou sê, hierdie pad is die pad van die dood. Hierdie is die pad waarvoor ek vir jou gaan sterf, maar ek gaan het op my vat, maar jy moet hierin nie voortgaan nie. Want die vrou het betrap is op beterdaad. In haar eros uitleef, in haar verstaan van eros uitleef, nee, word sy betrap, en die skrifgeleerdes gooi haar voor Jesus op die grond, en hy sê, hey, die wet sê, hierdie vrou moet nou onder klippe sterf. Sy moet gestenig word. Het Jezus vir hulle gesê, julle mag nie oordeel nie? Het hy? Het hy gesê, nee wat, weet wat, as ons net die Bybel anders interpreteer, dat beteken het, sy kan maar voortgaan hiermee, dis okay. Nee. Hy het met hulle saamgestem, dat is wat die wet sê. Maar wat hy gaan doen het, as hy my klip op te kan, dus sê, as een van julle nie foute het nie, en nie sonde het nie, en nie die wet oortree nie, is die klip, gooi jy hem eerste. Hy het nie haar fout geregverdig nie. Hy het nie haar fout voor hulle opgeblaas nie. En gesê, is een groter sonde as die leen wat die ander ou by die huis vertel het, of die oneerlijke bezigheid nie. Hy het niks daarvan gedoen nie. Hy het net gesê vir hulle wat die aanklaas is, godsdienst klaar aan, godsdienst gooi klippe, jy mag nie dit nie, en jy is so sleg, maar as ek by my huis is, kan ek doen wat ek wil. Hy het net vir godsdienst gesê, kyk na jou eie hart, of daar liefde is. Yes, kom nou. Dis al gesnaaks in ons kerk in Kaap, het ons ook een hele reeks genoem oor liefde, en ek vind dat ek jou net wil noem, is, ek weet nie of dit later invol by Agape nie, maar om onselfsigtig die beswil vir jou medemens te soek, betekent betek jy ook harde waarhede, seker goed kan jy nie goedkeer, en kan jy nie aanvaar nie, want het is nie vir die persoon sy beste wil. Correct. En as een fijn lijn tussen oordeel uit die plek van nie een verstandhouding hee van wat aangaan, ja. En eindelijk ook weet nie iets wat nie vir die persoon sy beste wil is. So Kornei, kan ek het verkort, deur te sê, liefde het baie keer een vermaningsengel. Ja. En daar die vermaning is baie keer een bemoediging, want as die Heere my in verlei jou as sy vriend, sê my vriend, hierdie pad is nie die rechte pad, en dan vermaan hy my mos daar oor. Maar dit is sy liefde wat het doen. Liefde laat mos nie toe as ek op pad is na afgrond, om te sê stap my net voort en val aan die ander kant af nie. Die liefde sê, wow! Maar kyk gou wat sê vers 8, denk ek, of vers 6, een van die twee, sê, liefde verbly hom nie oor die ongeregtighede nie, maar verbly hom oor die waarheid. Liefde het 'n maatjie. Dis interessant dat in Johannes 15, waar die vrug, wat jy mos nou ingeënt het, want wat Jesus dan nou sê daar, groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee nie, soos nou daai, julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle vir, met ander as jou vrug vrot is, dan moet jy as vriend nou sê, precies wat ons sê, ja. Nou sê, ek is nie meer
jullie dienstknecht niet, omdat die dienstknecht niet weet wat die Heer nie, maar ik heb jullie mijn vrienden genoemd. Ik heb jullie mijn vrienden genoemd. Ik heb alles wat ik van mijn vader gehoord heb aan jullie bekend gemaakt. Correct, ik heb zo'n liefde voor jullie. En ik meen, vir wie het hy meer gevermaan en recht gehelp als die disciples? Nee? So die naaste liefde het een baie sterk component van dit moet samen die waarheid stap. Als dit niet die waarheid is, en die waarheid is niet opinie nie, ons het al van mekaar gesê, die gemeente van Laodicea is die gemeente van opinie genoem, omdat hulle so lief was om te sê, jy weet, hoe lyk my waarheid en hoe lyk jou waarheid, en ek sal my waarheid volg en dan volg jy joune. Maar die waarheid is niet opinie nie, die waarheid is een persoon. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe. So liefde en waarheid moet altijd saamsteen, altijd saamloop. En ek dink ons het nou net in die selgroep gepraat oor die woordjie broederlijke kus. Wanneer Paulus praat van ek groet julle met 'n broederlijke kus, dan daai woordjie se oorsprong beteken die klank wat twee lippe maak as hy soen. En daai twee lippe word gedefinieer as liefde en waarheid wat by mekaar kom. So, wat help het? Jy stap in liefde, in jou definitie van liefde, wat alles aanvaar en everything goes, en alles is maar net reg, want ek moet net comfy, ek moet net jou, jy weet, jou en jou situasie vertroetel en al die bedinge, dis ok, gaan maar net voort. En as geen waarheid daarin, wat beteken, hierdie pad wat jy hierdie persoon op bly, is op pad naar die dood toe. Wat help dit? En wat help het, jy loop in die Bybel rond, en jy loop beslat allemaal met die waarheid oor die kop, en besef jy waarmee jy besig is, en jou slechte mens, soos jy skrifgeleerd is, die hele tijd gedoen het, albei is een soen met een lip. Gaan jy probeer? Nikki? Gaan jy probeer om aper daar stop te sê, Hy gaat nie werk nie. Liefde en waarheid loop saam. Want albei is een persoon. Dis Christus. So wanneer ek jou verlei jou of villa, wanneer ek moet jou na jou toe kom met broederliefde, die vriendskapskant daarvan, dan is het een ware vriendskap wat kan sê, ons stap saam in Christus. En so lief het ek jou, dat as ek sien jy dwaal af, dan is het my verantwoordelikheid om saam met jou in liefde die waarheid te betrag, sê Efesiërs 4. In liefde die waarheid te soek. Want dis een ou wat die hand uitsteek en sê, ek veroordeel jou nie. Die pad waartoe jy gaan is een slechte pad, maar ek veroordeel, hier is my hand, vat, kom. Dis precies wat Jesus met Petrus gedoen het, toe hy sak onder die golwe. Hier is my hand, kom. Selfs tot in die einde, toe die 200 was om in die kruis gaan. Tot op die einde, een geleentheid om sy hand te vat. Kyk, storge, wat betekent storge? Rian het best wat laag as te Google. Ok, so storge is familie. Is het R-E of R-G-E? R-G-E, ja. Ah, juffrou. Ja. Ach, storge. Familie. Ma, pa, broer, sister, directe familie. Kan jou vrienden kies, maar jy kan nie jou familie kies, nie? Vir hulle moet jy lief wees. Hoe pas familie, storge, liefde in by Christus? Kijk, ek dink as een sterk korrelatie, want jy kan een vriend hê, wat saam met jou gered is, dan is dit ons nou broers, nie? Maar dis nie noodwendig bloed nie, storge verwys meer na bloedfamilie. Kijk, so dis een woord wat gebruik word, wanneer jy sê, ek is lief vir my pa, ek is lief vir my ma, ek is lief vir my familie. Maar ek wil nog steeds sê, ons moet om definieer in Christus. Kom, skiet. Ek dink as hoe aan Jesus het gesê, wie is jou vader en wie is jou moeder? Aan die kruis. Nee, toe hy die disciples wat liever niet geroep is, maar eers hy ma. O ja, ek wil eers my ma. Ja, en na daarby bedoel ek. Ja. En hy wat nie bereid is om ma en pa achter te los en kinders achter te los, nie werd om hy te volg nie. Bloedfamilie. Bloedfamilie. Ok, so jou liefde vir Christus moet so sterk is dat jy die familie achter los, I get it. Maar kos jy nog 'n definisie aan hom?
familie, directe bloed van mij en jou. Hoe het Christus gewerk met dit? Daar is die reg en die verkeerde, ek wil net ons moet deel raak van die bespreking, dat hy altijd is, een ou praat die. Johannes was sy neef, Johannes is 6 maanden voor hom gebore, Johannes moest sy geboorte aankondig, Johannes moest sy doop aankondig, Johannes, ach, sy bediening aankondig dier die doop, en Johannes moest sy sterwe aankondig dier syne. En toch het sy eie broers ook nie aan hom gegloe nie. Betekent hy was hy vir hulle lief daardeur nie? Nee, hy was. Ja, was lief vir hulle. Dan bloed dikker is water. Bloed is dikker is water. Die verhouding van vader, seun en Heilige Gees, die manier hoe hulle geopereer het met mekaar. Baie, baie sterk lyn. Baie sterk lyn, vader, seun en Gees wat een is. Right. So, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder, daar is net so 'n mooi voorbeeld. Eer jou vader en jou moeder. Of hulle die rechte ding doen of nie, is irrelevant op die, op die opdrag. Eer jou vader en jou moeder is een liefde wat, en een diepe respect voor die mensen wat jou groot gemaakt het. Dit is vir my verskriklik om te sien, as jy vir iemand gaan kuier in die ouwe thuis, en sê, waar is jou mensen om te hoor, dat ek er een jaar laas, was my kinders by my. Dit is vir my verskriklik om te dink, dat iemand hulle leven afsloef vir jou, en op een dag daar, sit jy hulle op een plek en jy sê, jy is een burden vir my. En dat is baie van hierdie kulture wat ons afmaak, as swakker mense as ons, wat verskriklik goed na hulle ou mense kyk. Jesus het nooit iemand verwerp nie. Nooit, nergens nie. En ek denk altyd as jy om deurtrek na die geloofskant toe, dan moet jy sê, elke liewe persoon, wat in die geloof saam met jou stap, is een broer, en een sister, en een ma, en een pa. Aan die kruis sê Jesus vir jou, vir sy ma, moeder, daar is jou seun, aan Johannes, en seun, daar is jou moeder. Want hy sê, ek hang dalk nou hier as jou seun, maar as ek uit die dood het opstaan, is ek jou God. Is ek jou Here. So ons moet omsien, in liefde, na die wat in die geloof saam met ons stap. Daar charity begins at home. So hierdie liefde, dat woord charity, daardie liefde, is een omgeliefde vir broers en sisters wat saam met jou stap. Daarom is het vir my kostbaar dat ons weet van mekaarse sake. Hierdie een gaan dier een ongeluk. Daarin het dit oorgekom. Hierdie een is bezig om dier hierdie krisis te werk. Hoekom? Want in liefde gaan stap ons saam. Ons gaan bid saam, as daar een kostprobleem is, dan maak ons kos by mekaar en ons geef van mekaar. Want die woord sê, dit begin eerste by die huis van Israel. Dit beteken, dit begin eerste by die mense rondom jou, wat saam met jou in die geloof stap. Ons is verantwoordelik vir mekaar. Dit is een storgei liefde. Dit is een broederliefde en een sistersliefde, wat daar moet wees. As jy jou skouers optrek, of jou neus optrek, of jou oë wegdraai, vir 'n probleem in die huis, het jy 'n probleem met liefde in jou hart. Wou sy familie het om op een stadium geskryf van sy verstand af. Hy is mal met al sy idees. Nee. Jesus, sy familie. Hulle het gesê, ach, hy is van sy wysie af. Is dit toe hy in Nazareth was, toe hy in Nazareth aangekom het naam met sy disciples? Sy familie het hom so sleg gesê. En hulle is onder die eerstes wat die Heilige Gees ontvang het, nadat Jesus opgegaan het. Hy het hulle nie afgemaak. Hulle is allemaal saam by mekaar, sy broers en die 12 en so. So hy het hulle nie verwerp nie, hulle het saam die Heilige Gees. Want sy storgei liefde het voortgegaan. Nou die belangrike een. Kijk daar, ja, ek skryf die G. Ja. Agape, goddelike liefde. Die belangrike ding om te onthou by agape, is agape sy oorsprong betekenis is nie die liefde wat ons vir God het nie. Dit is die liefde wat hy vir ons het. Dit is die onvoorwaardelike liefde wat saamgaan met die vers wat jy net gelees het, Tanya, van hoe is het moontlik dat jy jou lewe sal aflê vir jou vriende?
Hoe is het moontlik dat jy lief genoeg kan hê om jou leven neer te lê vir die wat jou op die kruis gaan sit? Hoe is het moontlik? Agapai is 'n ontzaglike belangrike konsep wanneer jy 1 Korintiërs 13 lees, want jy moet 1 Korintiërs 13 verklaar vanuit wie Christus is. So jy moet kyk na Eros, Philia, Storge en Agapai wanneer jy dit lees, of vir jouself te vra, as ek sê, vers 4, die liefde is lankmoedig, vriendelik, nie jaloers nie, praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie, waar pas dit in? Waar pas dit in Christus se karakter in? Want as jy dit nie so gaan doen nie, gaan jy dit definieer op 'n HAT manier. En dan gaan jy uitkom by die gevoel vir iemand en ander. So as die gevoel weg is, is die liefde verby. Is dit waar? Nee. Want agapai is my en jou voorbeeld en ons vaste wete dat so lief het hy my en jou gehad dat hy sy lewe afgelê het vir ons. Die woord sê, hy het ons lief gehad en vir ons gesterf terwyl ons nog sondaars was. Dis die verbondsliefde, nie die ene. Jy kan nie sterker liefde as dit kry nie. Dis die verbondsliefde. Covenant love. Wat hy moes nou nakom, die heeltyd. Hy kom dit na. Hy is getrou, al is ons ontrou in hierdie liefde. Dit staan vas van hom af na ons toe. Dit is soms, ek kan nie onthou wie dit vir my gesê het, maar ek was eendag in 'n gesprek met 'n persoon oor sondebelydenis, en die persoon sê vir my, maar Bou, jy moet mooi daaroor dink. Jou belydenis, jou rou wat jy toon, jou berou wat jy toon oor 'n fout wat jy gemaak het, verander nie God se hart na jou toe nie. Sy hart is vas, sy liefde staan vas, maar het verander jou hart na hom toe. En dit was vir my mooi om te hoor, want weet jy wat, sy agapai is vas, dit verander nie. Hy het voor die grondlegging van die wêreld besluit en geweet wat sy noms ons gaan aanjaag. En het besluit, hy gaan sy lewe neerlê, goddelike liefde, onvoorwaardelike liefde neerlê, maar dan sê hy, nou moet julle poog na dit. So wanneer ons agapai na mekaar toe, is dit 'n poging om Christus se onvoorwaardelike liefde vir mekaar te gee. En dis nie Eros nie, dis nie Philia nie, dis nie Storge nie, dis 'n goddelike liefde. Dis 'n bril wat jy konstant moet oefen om op te sit. Dis 'n manier van kyk na mense rondom jou. Dis 'n afsit, doelbewuste afsit van hoe jy gewoond is aan dinge doen. Van jou gewone manier van liefde, weet jy wat is dit? Selfliefde. Die bril wat ek en jy die maklikste in ons lewe dra, is 'n bril wat ons op het om te sê, ek beoordeel hierdie situasie om te kyk wat is die beste vir my daarin. Is 'n natuurlike ingebore selfliefde. En daarom as jy wil sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan verklaar mense dit baie keer om te sê, nie in motiveringspraatjies, jy moet leer om jouself lief te hê. O, jy moet jouself aanvaar soos jy is. Dis nie wat daar staan nie. Wat daar staan is jy's klaar by default die liefste vir jouself. Leer nou net om ander mense lief te hê soos wat jy klaar vir jouself is. En daarom sê Jesus, wie my wil volg, moet homself verloon en sy kruis opneem. Kom weg van selfliefde af en fokus op agapai liefde. Fokus op 'n onvoorwaardelike liefde wat jy vir 'n ander persoon gee. En as jy wil 1 Korintiërs 13 reg lees, lees hom vanuit agapai uit. Sit die ander in waar dit vir jou pas, maar lees vir agapai in. Want nou kan jy sê, al sou ek die tale van mense spreek en ek het nie 'n onvoorwaardelike agapai liefde vir my naaste nie, dan is ek 'n klinkende metaal. Dan begin doen ek dinge, heel waarskynlik aan die pikkie, om punte te verdien. En dis ekom maar so baie geloofslyne is wat jy daar buitekant vat, wat jou sê, jy moet net sekere goeie werke doen, dan is jy 'n goeie mens, dan gaan jy gered word. Dis nie wat die woord sê nie. Die woord sê, lê jou lewe neer, sodat ek jou lewe kan gebruik. Ek het dit klaar vir jou gedemo. Ek het klaar die kruis bestyg. Ek is klaar gebloei. Ek het klaar gesterf om jou te vergewe. Nou agapai na die mense rondom jou. Spreek daai mense vry, want weet jy wat? Luister gou mooi. Waar staan daai gedeelte? Vers 5.
Agapai handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken nie kwaad nie toe nie. Want as dit so was, dan moes hy nooit vir ons gesterf het nie. Dan moet het nou nog teen ons naam staan, maar hy sê die skuldbrief teen jou naam het ek uitgedelg. Want ek kon agapai, goddelik, onvoorwaardelik vir jou sterf, want dis my liefde vir jou. Nou begin 1 Korintiërs 13 sin maak. Nou begin 1 Korintiërs 13 die uitdaging raak waarmee ek die streets of Philadelphia mas wok. Dit is agapai. En ek wil vir jou na vers 7 toe vat, want ek dink vers 7 het vir my 'n ontsaglike mooi samenvatting van wat hierdie agapai liefde beteken. Vers 7 sê die liefde, kom ons gaan om hierdie agapai onvoorwaardelike liefde bedek alles, glo, alles, hoop, alles, en verdra, alles. Ons gaan het gauw deur om. Nou, soos klaar. Want das, dis, vandag is sommer iets waar jy moet gaan dink. Jy moet gaan stil raak hieroor. Die woord gebruik sela. Sela beteken stop and think. Gaan bepeins daaroor. Neem die woord, bepeins dit dag en nacht. As jy agapai wil verstaan, gaan jy moet verstaan dat agapai bedek. Wat beteken dit? In die tuin van Eden toe Adam en Eva sonde gedoen het, het hulle agtergekom hulle is naak. Net? Toe gaan kruip hulle weg. Nee? Hulle is skaam oor hulle foute, nee? Oor hulle ongehoorsaamheid. Toe kom die Here God en hy sê vir hulle, waar is julle? En hulle sê, ons kruip weg. En hulle het vir hulle blare gemaakt om hulle skaamte te bedek. En Here sê vir hulle, wie het vir julle skaamte bekend gemaakt? Wie het vir julle gesê julle is naak? Hoe het julle naak het agtergekom? Sonde het veroorsaak dat hulle dit gesien het. Foute, nou hier is die probleem. Ek en jy, wel, kom ons los vir jou uit. Ek het die geneigtheid om vir die mense vir wie ek lief is, hulle foute te wys. Hoekom? Want dis nie die manier hoe ek dit doen nie. Hierdie selfliefde is so baie in my, dat ek so sukkel met agapai, dat in plaas van hulle sonde bedek, doen ek die teenoorgestelde, ek ontbloot dit. As ek wil agapai, gaan ek het moet doen, soos wat Christus doen, want die liefde bedek 'n menigte van sonde. Wat sê die Engels? Waar is Rian? Hy is mos my Engelse. Huh? Love covers a multitude of sin. Agapai cover. Hy kom daar waar al jou foute is en hy bedek jou skaamte. Hy bedek jou foute, hy ontbloot jou nie, stel jou nie in die kerk open bloot onder sensuur, sê, kyk hoe sleg is die mens, 3 weke geskors vir jou nie. Dit is nie agapai nie. Agapai, kom gooi sy klouk boor jou, en sê, weet wat, vrou wat op jy daad betrap is, dis 'n fout, ek veroordeel jou nie, maar moet nie verder gaan dit aan doen nie. Ek bedek jou, ek gee my bloed. Dit is precies die concept van die bloed aan die kusyne, wat gever in Egypte. Dit is precies dit. Hy het gesê, hierdie huis wat hierdie het, is bedek. Daarom kom die engel van die dood, en engel van die dood kan nie ingaan nie, want die huis is gekover met my bloed, so die engel van die dood gaan voorbij. So dit wys heen na die oordeelsdag. Waar Jesus gaan sê, wie is bedek met my bloed? Wie is deur my agapai omsingel, sodat die engel van die dood nie jou lewe kan vat nie, maar jy by my kan woon in die ewigheid. En ons moet dit manifesteer, want ons moet Christus leef, so ons moet leer om die mense rondom ons foute te bedek. Dit sê nêrens, ons moet hulle foute regverdig nie, nêrens. Maar die liefde doen precies wat Kornei gesê het, die liefde omarm, en dan sê die liefde, hier is 'n ander pad. Kom ons kyk wat sê die woord. Kom ek steek my hand uit. Kom ek bid saam met jou. Kom ek stap saam met jou deur hierdie krisis. Maar kom ons kom weg van hierdie pad af. Dis bedek. Dis hoekom vir my so kosbaar is,
dat vers 7 sê, die liefde bedek alles. Dan gaan ons oor, glo. Die liefde glo alles. Wys my 'n huwelik wat kan functioneer waaraan die trust is nie. Wys hom vir my. Wys my 'n huwelik waar jy die hele tyd wonder, waar is die ander persoon, waar moet ek opcheck, hoe moet ek dit maak? Daardie huwelik is niks anders as die verteenwoordiging van my en jou in Christus nie. Doen hy dit die hele tyd met my en jou? Check hy ons op, is hy heeltyd besig om oor jou skouer te loer en te sê, ek watch jou. Jy dalk nog niks te doen nie, maar ek weet jy gaan, soos ek vir Simeon sê, Simeon gaan altyd iets doen. Ek wil net vir hom kyk wanneer dit is. So, die liefde glo en vertrou en staan by en ondersteun. Die Engels sê dit nogal mooi. To believe the best. The best. The best. Korrek. Ek het nie, daar's 'n teenpool van daai en ek kan nie onthou wat 'n boek het staan nie, maar het praat van bose agterdog. Bose agterdog is altyd om te dink, wat gaan jy verkeerd doen? En ek maak negatieve afleidings oor goeders, maar om te glo in jou, die liefde glo alles, is ek dink en glo die beste van jou. Hy verwag die beste van jou, en hy glo die beste van jou, en hy hoop dat jy dit sal uitleef. Hy sit nie in wonder, waar gaan hy die kruisies trek nie. Hy wil brak met jou. En sê, kyk hoe lyk my kind se liefde, check, het amper soos hy vir die duivel gesê, check vir jou op. Kyk om. Kyk waar deur gaan hy, maar dis my Job. Kyk my kind Job. Praat met hom. Die liefde glo alles. Nou hoekom is ek dan so pessimisties? Hoekom is ek dan die een wat die hele tyd na die foute en die goeters wil oopbreek? Hoekom sien ek nie in die mense rondom my en glo in die mense rondom my die beste nie? Dan die pikkie, dit maak niks in die ander mense wat ek dink nie. Dit verander my hart. Dis my hart wat swart raak. Dis my hart. En daarom sukkel ek, as ek klaar so oor die regering en al die goeders gedoen het, dan sukkel ek vir dag aan na om weer my joy terug te kry. Hoekom? Want ek kon nie Christus se agape hê, wat sê ek glo die beste. Al maak mense foute, dan bedek ons dit sommer. Daar, ek sê weer, moenie dink vanoggend is 'n tipe van ons vee alles onder die mat nie, want dis nie dit nie. 'n Gemeente in Christus kan nie foute onder die mat invee nie, maar 'n gemeente in Christus, soos wat in die mat van liefde oplig, omarm hy. Dis 'n broederlike omarming en 'n vasdruk. Paulus sê ek vermaan met my trane. Dis vir my 'n baie mooi verduideliking. Ek vermaan met my trane, want ek vermaan jou omdat jy weet ek is vir jou lief. Weet jy dat jy weet ek is vir jou lief? Dan sal jy verstaan hoekom ons nou iets moet verander. Maar as jy nie weet ek is vir jou lief en ek vermaan, dan kan dit oorkom as 'n oordeel. Bedek alles, glo alles. Hoop. Hoe hoop die liefde alles? Kom. Die Engels sê, it's hopes are faithless under all circumstances. It's hopes are? Faithless. Faithless. So dit gaan nie weg, it doesn't fade. Okay. Verklaar vir my hoe agape alles hoop. Ek dink nou aan my eie lewe of ek dink nou aan almal wat nou in omstandighede is wat jy nou op hoop op genesing of aan. Dit is al waaraan jy vasklap op die ou einde. Al sê die dokter wat, al sien jy ook wat. As iemand daai hoop van jou weg, dan het jy eintlik niks. Wat sê die woord? Wie sal nog hoop op iets wat reeds gebeur het? Jy hoop tog op iets wat klaar gebeur het nie. Jy hoop tog vir iets wat jy graag wil hê moet gebeur. So hoop is daai, ek hou van daai woordjie vasklou, dis vir my mooi. Is iets waaraan ek vasklou. OK. Nou hier is dit vir my kosbaar wat JP vanoggend getuig het. Want hy het gesê, hy het gebid, Here, laat U wil geskied, maar asseblief hier is ons hoop in die saak. Ons weet U is by magte om dit te kan doen. En ons vra asseblief Here, doen dit vir ons. Daar is een hoop in dit. Nou al wat ek by hoop wil sê, is dat hoop kan een van twee goed vir jou in jou leven wees. Hoop kan een uitkomst gebaseerde gebedsversoek wees. Here, as U vir my lief is, dis wat ek graag wil hê.
En als dit jouw gebed is, dan is daar een uitkomst wat ieder gaan wees die Heere staan toe, of hij sê nee. Waar gaan jy wees als hij nee sê? Omdat zij wil iets anders was in die zaak. Je ziet als een hoop, een uitkomst gebaseerde gebedsverzoek is, en die Heere moet aan hy verzoek voldoen, als hij liefdevolle God is, dan heb je een probleem aan die kant waar het niet uitspeelt zoals wat jy het wil heen. So as ons na agape kyk, dan kyk ons na Christus Jezus, wat sit in die tuin van Getsemane, en wat is sy gebedsversoek? Vader, as dit u wil is, kan hierdie beker nie maar by my verby gaan nie. Maar hy bid soos JP, sê, Here, ek wil graag dit hê, maar as dit u wil is, want hy sê, nogtans nie, my wil geskiet nie, u wil geskiet. En dit moet nie een ruimpie wees wat jy voel, jy cover al twee basis nie. Nee? Dit moet een absolute geloofsaak wees, dat ek weet, jy is by macht om dit te kan doen. Here, en ek hoop en vraag vir jy vir dit, maar in plaas van die uitkomst te sê hoe dit moet wees en manipuleer, sê ek, nou is my hoop een persoon. My hoop, my hope is in you, Lord. Jy weet wat ek graag wil hê? Ek stort my hart voor jy uit die woord sê, maak in my bekend, die smekinge van jou hart. Sê ek, maak my smekinge bekend, Here, maar my hoop is in jy. Ek hoop nie met baie met geloof te doen. Jy kan seker nie die twee losmaak van mekaar nie, maar nou sê iemand vir jou, daar is een stuk van hy wat bid sonder geloof, moet nie verwag om iets te kry, hy soos een brander wat hier en weer gegooi word, dan sê hulle nee, jy moet vaststaan op die uitkomst. Want as jy nie vaststaan op die uitkomst, het jy nie geloof nie. Dan maak jy geloof en hoop los van een persoon, en jy koppel het in die uitkomst. En ek denk, dis waar baie Christene seer kry. Of mense wat die pad van die Here begin stap, seer kry, want die uitkomst lyk anders. Maar as my agape, my hoop begin raak, dat hy het dit klaar gedoen, afgehandel, en ek kan my hoop in hom sit, om homself in die saak te verheerlik, en terselfdertyd vir hom te kan sê wat ek wil hê. En te kan smeek, dan verander die vasklou van die, dit wat ek net wil hê, na hom toe. So ek klou vas aan hom, my hoop is in hom, en daarom is my geloof in hom, wat kan doen, veel meer, as wat ek kan dink of bid. Dis die God van die onmoontlike. Daar het dit verander vir JP. Hy kan dit vir my ook verander. Maar ek het al vele goed wat het nie verander het, en waar ek jare later sien, hoekom het dit nie gedoen, en sê, prys sy naam. Want wat sê die laaste gedeelte van 1 Korintiërs 13? Ek sien teen dele, en ek verstaan teen dele, en ek kyk in 'n dowwe spieël. En maar een dag as ek terugkyk, sal ek die volle prentjie sien. Daai is wat hoop doen. As my hoop in hom bly, dan beheer hy die uitkomst en is okay met my as ek nie kry nie. Maar ek sê dankie as ek het kry, maar ultimately is my hoop, 'n agape hoop in hom. Korrek. Jy sien, ja, dankie liefie, jy sê nou, hoop is in sy karakter, wie hy is. Ek dink wat die mens baie keer mee sukkel, daai eerste, noem het nou maar ontnigtering, nadat iets sy uitkomst nie was wat jy gehad het, is daai stem wat Adam en Eva ook maar gehoor het, wat ons vandag nog maar hoor, wat hier in die oor praat, en sê, sien jy, hy sê lief vir jou nie. Hy gee nie regtig om vir jou nie. Hoekom volg jy God wat nie vir jou gee wat jy wil nie? Beteken dit dan nie as jy vir hom vir een vis vra, mag hy nie vir jou een skerpioen gee nie, of vir een brood nie, een klip nie? Want jy, die stem kom altyd met die twyfelkant, en dan is het belangrijk om sy karakter te verstaan. Dis hoekom hierdie evangelies moet deurwerk om tussen in te kan sê, hoe sien ek hierdie Christus, hoe lyk sy karakter? En hy is definitief, as agape in my leef, dan is daar een hoop in hom, en daar kom die heel moeilikste enetjie van allemaal. Agape liefde verdra alles. Sommige goedjies? Nee. Alles. Vandaag gaan eindelijk maar oor die huwelik het my. Wat beteken dit om te verdra? Wat is verdraagsaamheid? Kom, juffrou ons, waar is die Afrikaanse juffrou ons?
Dis met... Ja, maar so net sy man is nou nie vandag hierdie, so sy is nou braaf. As iemand, o ja, wat ja, appel eet, oopmond eet. Bubblegum. Nee, ek dink daar is 'n verskil tussen maniere. Kan ek net gou hierdie voorwaardetjie inbring? Alles. Alles. Jy kyk sy voor jou aan uit. Van daai van die parkering af reg boor al twee bane het voor my. Jy sien waar sou ek en jy gewees het as hy ons nie verdra het nie. Ek wil sê without weakening. Without weakening. So jy moet nie verslap in dit nie. Ja. Alles. Waar sou ek gewees het as hy die eerste, tweede, tiende, honderdste keer wat hy vir my geroep het om hom te volg, toe ek gesê het nee. Nee, dankie. Ek wil die wêreld volg. Ek is gemaklik in my plek. Dankie, los maar vir my. Wanneer ek hom verwerp het, teen hom gerebelleer het, hom vervloek het vir dit wat in my lewe gebeur het, dat alles sy skuld is. Alles is sy skuld. Hy, die man daarbo, die ou baas. Is hy? Waar is hy toe hierdie goed op my gebeur het? Waar was hy toe ek vir dit gevra het? Moenie vir my kom vertel toe ek net voor ek die aand wat ek tot inkeer gekom in die 17de Maart 2000, net voor dit het ek nog vir die ou wat my gesê het, ek moet die Here aanneem, het ek vir hom gesê, waar was hy hierdie God van liefde? Waar was hy? Toe hierdie en hierdie, moenie vir my kom preek nie, sê ek vir my pa. Moenie vir my kom preek nie. Maar hy het daai liefde gehad, daai agape liefde. Daai omarming, sê ek, "Sarah, kom net saam." Waar sou jy gewees het as die Here jou moes weggooi elke keer wat jy hom verwerp het? Hy het jou verdra. Daai Lombasie Estrey se getuienis wat sê hy het my vir 45 jaar verdra. Hoekom sukkel ek so om mense rondom my te verdra? Wat anders dink en anders doen as ek? En dis nog die maklike gedeelte as net anders. Wat as dit wat hulle doen skade aan jou bring? Verdra jy dan? Of is dit dan geoorloof om te sê so en so en so in die vinger te wys? Waar staan hy teks liefie van as jy maar net die vinger kan? Jesaja 58 se laaste gedeelte sê, ek sal jou gebede verhoor as jy daai gepunte vinger sal terugtrek. Weet jy wat sy 'n massive ding staan daar? Ek sal aan jou gebede gehoor gee as jy ophou om die vinger te wys. Dit is om verdraagsaamheid te leer. Ek sal maar verdra sodat die koninkryk bevorder kan word. Maar wat doen ek? Ek neem aanstoot en ek verdra nie, want wie dink jy is jy om dit vir my in te sê en te doen? Agape het verdra tot so ver as om sy lewe te gee. Besef jy dat Jesus het homself nie een keer verdedig. Nie een keer verdedig op elke liewe onwaar aanklag teen hom nie. Behalwe toe hulle die waarheid praat en hulle sê, "Is jy die seun van God?" Toe sê hy, "Dit is soos julle dit sê." Dis al. Hy het op die waarheid gereageer, maar hy het nie nodig gehad om homself te defend soos wat ek en jy wil doen. Elke keer wanneer onverdraagsaamheid in my is, dan wil ek verdedig. Ek wil verdedig. Want ek wil my eer beskerm. Maar agape liefde, die ware liefde, wat sy lewe opgee, het verdra tot aan die kruis en toe sê hy, dis afgehandel. Imagine hoeveel lewens ons kan aanraak. Hoe is daar konnotasie tussen verdra en vergewe? Ek glo so, Laurie. Vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Ek glo definitief so. Ja, verdra veroorsaak vergifnis. Ek dink vergifnis wys versa ook, want vergifnis maak dat ek kan verdra, want ek het so geleer om te vergewe dat ek sê is okay. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor die Here. Maar oeg, ek vat hom die dingetjie so maklik persoonlik. Nou, ek wil ek nie vergewe nie en wil ek ook nie verdra nie. So ek dink daai vergifnis, verdraagsaamheid loop sterk hand in hand.
Dankie. Dankie dat jy dit bring. As jy nou gehoop het, soos ons net al gesê het, en het gebeur, en dat jy hoop en jy bid, en jy bid, en jy bid, en het gebeur, dan moet jy ook verdra. Dan is het jou las wat jy moet dra. Ja. Dan moet jy dit dra. Ja. As jy piese ding is, die gebed nog nie uitgewerkt het, die, dis ook om my weet, gespreid was, en dan moet hy dit gedra, dit ja. Ja, want die bronwoord daar toch is ons toch dra. Ja. En wat interessant is, dankie Peter, dat jy nou sê, jylle weet die voorvoegsel vir, nee, maak die verskil tussen lewe en dood. Drink en verdrink. Nee? Drink is oké, okay, waterkie. Verdrink in water, pelile en gok, tata asie. So om te dra, is een concept, om te verdra, maak die verskil van lewe en dood, dalk in iemand anders se lewe. Nou daaraan gedink, dankie Petrus. En dit gee hoop. En dit gee hoop. En dit bedek. En dit help in die geloofspad. Is agape, definitief broederliefde, definitief vriendskapsliefde, en as jy genoeg van hierdie goed is, ook kan ek jou beloof, hy gaan genoeg eros in jou huwelik wees. Gaan genoeg nabyheid wees. En warmte. Vat vir 1 Korintiërs 13 in jou stilte tyd. Vanaand, of wanneer jy ook al gaan stil raak, en lees jy vir hom vanuit agape uit. En dan kyk jy of het 'n verskil in jou hart maak, oor hoe jy nou liefde gaan uitleef teenoor mense rondom jou, en of jy nou liefde anders kan definieer as net 'n gevoel of 'n aanvaarding van allemaal soos wat hulle is, because that is love. Oh, love, love, peace, love, peace. Nee. Dis hierdie koning wat ek dien nie. En sy liefde baie keer kom so sterk deur, wanneer hy my vermaan, want ek weet, is 'n liefdevolle papa wat sê, nee, my kind, nie hierdie pad nie. Dis nou vandag net mooi 11, 12 jaar wat ons nie trekkertrip klaar gemaakt het. Dit is heel wat van die manne wat by was op daar. En ons vers wat ons mee hier weggegaan het, toe ek in 10 met die ding begin, dit was 1 Korintiërs 11 vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. En ja, die rest van die vers kan ons maar lees. Liefde. En dis het, so die Here vanoggend met my vroegoggend gepraat het, is maar net hoe gaan hy aan, want hy weet, met my moet hy maar baie keer praat, voor ek die ding lekker verstaan. Pas het maar net weer aan. Ah, lieflik. Yes. Dankie, baie dankie. Christus gee homself aan ons as die volmaakte liefde. Hy is liefde. En as hy in my is, dan leer hy my om van die liefde na die wêreld te gee en dit te bedek en te help glo en te hoop en te verdra. Amen. Amen. Nog iemand?